Ok, julle, ons gaan aan met Jesaja 57. Die regverdige kom om, en daar is niemand wat ter harte neem nie. En die vromes word weggeruk, sonder dat iemand daarop let. Want die regverdigers word weggeruk vanweë die boosheid. Hy gaan in vrede in, hulle sal rus op hulle bede. Hy wat sy reguit pad loop. Maar julle, kom hierheen, kinders, van 'n towerheks geslag van die owerspeler en van haar wat toereer. Oor wie maak julle heel vrolik? Oor wie spalk julle die mond oop? Steek julle tong uit. Is daar nie kinders van oortreding, 'n leenagtige geslag nie? Wat verhit is by die terpentynbome, onder elke groen boom, wat die kinders slag in die dale, onderkant die rotsklowe, by die gladde klippe van die dal, is jou deel. Dit is jou lot. Ook het jy vir hulle drankoffers uitgegiet, spysoffers gebring. Sou ek daarmee vrede hê? Jy het jou bed op 'n hoë en verhewe berg gemaak. Ook het jy daar opgeklim om offers te bring, en agter die deur en die deurpos het jy jou gedenkteken gesit, want ontrou aan my het jy jou bed ontbloot en beklim en wyd gemaak, en jy het vir jou bepaal die loon wat van hulle moes kom. Jy het hulle by slaap liefgehad, jy het die vlees gesien, en jy het na die koning getrek met olie en jou salf baie gemaak, en jy het jou boodskappers gestuur na ver plekke, ja, diep na die doderyk toe. Jy het moeg geword deur jou groot reis, tog het jy nie gesê, dit is te vergeefs nie. Vernuwing van jou krag het jy gevind, daarom het jy nie uitgeput geraak nie. Maar vir wie was jy bedig en bevrees? Want jy het 'n leenaar geword en aan my nie gedink nie. Jy het dit nie ter harte geneem nie. Is dit nie omdat ek swyg nie, en dit baie lank al, dat jy my nie vrees nie? Ek sal jou geregtigheid bekend maak, en jou werke, dat hulle jou geen voordeel bring nie. As jy skree, laat jou hoop gode jou red. Maar die wind lig hulle almal op, 'n liggie neem hulle weg. Maar wie op my vertrou, sal die land beerwe en my heilige bergland in besit neem. Troos vir die wat neergebo is, vanaf vers 14. En hulle sal sê, vul op, berei die weg, verwyder die struikelblok uit die weg van my volk, want so sê die hoë en verhewe wat in die ewigheid woon. Heilig is sy naam, ek woon in die hoogte en in die heilige plek, en by die verbryselde en nederige van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges, en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Want ek sal nie vir ewig twis en nie vir altyd toornig wees nie, want die gees sou voor my aangesig versmag, en die siele wat ek self gemaak het. Ek was toornig vanweë die ongeregtigheid van hulle hebsug, en het hulle geslaan terwyl ek my toornig verberg het. Ewenwel het hulle afkerig voortgegaan op hulle eie weg. Ek het hulle weer gesien, en ek sal hulle genees, en ek sal hulle lei en aan hulle weer vertroosting skenk, naamlik aan hulle treuriges. Ek skep die vrug van die lippe, vrede vir die wat ver en die wat naby is, sê die hemelse Vader, en ek sal hulle genees. Maar die goddeloses is soos 'n onstuimige see, want dit kan nie tot rus kom nie, en sy waters gooi slyk en modder op. Geen vrede, sê my God, vir die goddelose nie. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 58, valse en ware godsdiens.
Roep uit die keel, hou nie terug nie, verhef jou stem soos 'n bassein, en verkondig aan my volk hulle oortredinge, en aan die huis van Jakob hulle sondes. Wel soek hulle my dag vir dag, en het 'n behaag in die kennis van my weë, soos 'n nasie wat geregtigheid doen, en die reg van sy God nie verlaat nie. Vra hulle my na regverdige verordeninge. Hulle het 'n behaag in die toenadering tot God. Waarom vas ons en u sien dit nie? Waarom kwel ons siel en u weet dit nie? Kyk op die dag as julle vas, soek julle geleentheid om sake te doen, en julle jaag al julle arbeiders aan. Kyk om te twis en te kuif vas julle, en om te slaan met misdadige vuis. Julle vas nie nou om julle stem in die hoogte te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies, die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n biesie, en 'n sak en as uitsprei om sy bed te wees? Noem jy dit vas, en 'n dag wat die Hemelse Vader welgevallig is? Is dit nie die vas wat ek verkies nie, dat julle losmaak die bande van goddeloosheid, dat julle afhaal die stroppe van die juk, en vry laat weggaan die verdruktes en elke juk stukkend breek? Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het nie, en elendiges, swerwelinge in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dan dat jy hom klee, en jou vir jou eie vleis nie verberg nie, dan sal jou lig deurbreek soos dageraad, en jou genesing skielik uitspruit, en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan. Die heerlikheid van die Hemelse Vader jou agterhoede wees. Dan sal jy roep, en die Hemelse Vader sal antwoord. Jy sal skree om hulp, en hy sal sê, hier is ek. As jy van jou verwyder die verdrukking, die uitsteek van die vinger, en die leenagtige woord, en jou siel laat uitgaan na die hongerige, en die neergeboe siel versadig, dan sal jou lig opgaan in die duisternis, en jou donkerheid wees soos die middag. En die Hemelse Vader sal jou gedurig deurlei, en jou siel versadig in dorpplekke, en jou gebeente sterk maak, en jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is, en soos 'n fontein van waters waarvan die water nooit teleurstel nie. En die wat uit jou voortkom, sal die ou puinhope bou. Die fondamente van die vorige geslagte sal jy oprig, en jy sal genoem word, herbouer van gebreekte mure, hersteller van paaie, om bewoonbaar te maak. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat 'n verlustiging noem en die heilige dag van die Hemelse Vader hoog hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie, geleentheid vir jou sake soek of ydelle taal spreek nie, dan sal jy jou verlusting in die Hemelse Vader, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Hemelse Vader het dit gespreek. Tot sover. Ok julle, ons gaan aan met hoofstuk 59. Geen verlossing sonder bekering nie. Kyk, die hand van die Hemelse Vader is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Want julle hande is met bloed bevlek, en julle vingers met ongeregtigheid. Julle lippe spreek leuen, julle tong fluister onreg. Daar is niemand wat die aanklag in geregtigheid, en niemand wat die regstryd voer in waarheid nie. Hulle vertrou op nietigheid en spreek valsheid. Met moeite gaan hulle swanger en baar onheil. Basilisk eiers broei hulle uit, en spinnerakke weef hulle. Hulle wat van hulle eiers eet,
moet sterwe, en as dit stikkend gedruk word, bars daar 'n adder uit. Hulle weefsel deeg nie vir klere nie, en met hulle voortbrengsel kan niemand hom toemaak nie. Hulle werke is onheilswerke, en die daad van geweld is hulle hande. Hulle voete hardloop om kwaad te doen, en is haastig om onskuldige bloed te vergiet. Hulle gedagtes is onheilsgedagtes. Verwoesting en verbreeking is in hulle paaie. Die weg van vrede ken hulle nie, en daar is geen reg in hulle spore nie. Hulle maak hulle paaie krom. Niemand wat daarop loop, ken die vrede nie. Daarom is die reg ver van ons, en bereik die geregtigheid ons nie. Ons wag op lig, maar kyk, daar is duisternis, op 'n helder skynsel, maar ons wandel in dikke donkerheid. Ons tas rond langs die muur, soos blindes, en soos die wat geen oë het nie, tas ons rond. Ons struikel op die middag, soos in die skemeraand. Ons is onder die gesondes, soos dooie mense. Ons brom almal soos beere, en soos duwe keur ons aanhoudend. Ons wag op reg, maar dit is nie daar nie. Op heil, dit bly ver van ons, want ons oortredinge is baie voor U, en ons sondes getuig teen ons, want ons oortredinge staan voor ons, en ons ongeregtighede, ons ken hulle. Die afval en verloning van die Hemelse Vader en die afwyking van agter ons God, die uitspreek van verdrukking en oortreding, die opneem en die uitstoot van leentaal uit die hart. So word dan die reg teruggedring en die geregtigheid bly staan van ver, want die waarheid struikel op die mark, en wat reg is, kan nie binnekom nie. Ja, die waarheid word vermis, en wie afwyk van die kwaad word geplunder. Toe het die Hemelse Vader dit gesien, en dit was verkeerd in sy oë, dat daar geen reg was nie. En hy het gesien dat daar niemand was nie, en hom verbaas dat niemand tussenby tree nie. Daarom het sy arm hom gehelp, en sy geregtigheid het hom ondersteun. En hy het geregtigheid aangetrek soos 'n pantser, en die helm van heil was op sy hoof, en die klere van wraak het hy aangetrek as kleding, en hom gewikkel in die ywer soos in 'n mantel. Volgens die daad daarmee ooreenkomstig sal hy vergelde, grimmigheid aan sy teestanders, vergelding aan sy vyande. Aan die eilande sal hy loon vergelde, en hulle sal die naam van die Hemelse Vader vrees, van die weste kant af, en sy heerlikheid van die opgang van die son af, want hy sal kom soos 'n saamgeperste stroom, wat die asem van die Hemelse Vader aandrywe. Maar Sion kom hy as verlosser, en vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortredinge, spreek die Hemelse Vader. Wat my aangaan, dit is my verbond met hulle, sê die Hemelse Vader, my gees wat op jou is, en my woorde wat ek in jou mond gelê het, sal uit jou mond nie wyk nie, en ook nie uit die mond van jou kroos, en uit die mond van die kroos van jou kroos, sê die Hemelse Vader, van nou af tot in ewigheid nie. Tot sover. Julle, ons gaan aan met hoofstuk 60. Jerusalem word weer verheerlik en ryk gemaak. Staan op, word verlig, want jou lig kom, en die heerlikheid van die Hemelse Vader gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Hemelse Vader opgaan, en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. En nasies sal trek na jou lig, en konings na jou stralende opgang. Slaan jou oë rondom op, en kyk, hulle almal kom bymekaar, hulle kom na jou toe. Jou seuns kom van ver, jou dogters word op die heup gedra. Dan sal jy sien en straal van vreugde, en jou hart sal ontroer en verruim word. Want die rykdom van die see gaan na jou toe oor,
Die skatte van die nasies kom na jou toe aan. 'n Menigte kamele sal jou oordek. Die jong kamele van Midian en Efa, hulle sal almal uit Skeba kom. Hulle bring goud en wierook en verkondig met blydskap die roemryke dade van die Hemelse Vader. Al die kleinvee van Kedar sal vir jou versamel word. Die ramme van Nebajot sal jou dien. Hulle kom as welgevallig offer op my altaar, en ek sal my heerlike huis heerlik maak. Wie is dit wat daar aangevlieg kom soos 'n wolk en soos duwe na hulle vensters? Ja, op my wag die eiland en die skepe van Tarsus kom vooraan, om jou seuns van ver te bring. Hulle silwer en hulle goud is by hulle, vir die naam van die Hemelse Vader, jou God, en vir die Heilige van Israel, omdat hy jou heerlik gemaak het. En die uitlanders sal jou mure bou, en hulle konings sal jou dien, want in my toorn het ek jou geslaan, maar in my welbehae het ek my oor jou ontferm. En jou poorte sal altyd deur oop staan. Hulle sal bedags of snags nie gesluit word nie, om na jou toe aan te bring die rykdom van die nasies en hulle konings in triomftog. Want die nasies en die koninkryke wat jou nie sal dien nie, sal ondergaan, en die nasie sal seker verwoes word. Die heerlikheid van die Libanon sal na jou toe kom, die sipres, die plantaan en die denneboom, almal saam om te versier die plek van my heiligdom. En ek sal die plek van my voete heerlik maak, en die seuns van hulle wat jou verdruk het, sal gebukkend na jou toe trek. En almal wat jou verag het, sal hulle neerbuig by jou voetstoel. En hulle sal jou noem, stad van die Hemelse Vader, Sion van die Heilige van Israel. En in plaas dat daar verlate gehad is, sonder dat iemand daar deurgetrek het, sal ek jou maak tot 'n ewige heerlikheid, 'n vreugde van geslag tot geslag. En jy sal melk van nasies suig, en die bors van konings suig, en sal weet ek, die Hemelse Vader, jou heiland is, en jou losser, die magtige van Jakob. Vir koper bring ek goud, en vir yster bring ek silwer, en vir die hout koper, en vir die klippe yster, en ek sal vrede as jou owerheid aanstel, en geregtigheid as jou bestuurders. Van geweld sal in jou land nie meer gehoor word nie, van geen verwoesting of verbreking in jou grondgebied nie, maar jy sal jou mure heil noem en jou poorte lof. Die son sal bedags jou lig nie meer wees nie, en as die glans sal die maan vir jou geen skynsel gee nie, maar die Hemelse Vader sal vir jou wees 'n ewige lig, en jou God sal jou sieraad wees. Jou son sal nie meer ondergaan nie, en jou maan nie kleiner word nie, want die Hemelse Vader sal vir jou wees 'n ewige lig, en die dae van jou treurigheid is verby. En jou volk sal almal regverdig wees, vir ewig sal hulle die land besit, as lote deur my geplant en gewerk van my hande tot my verheerliking. Die kleinste sal 'n geslag word, en die geringste 'n magtige nasie. Ek, die Hemelse Vader, sal dit op die regte tyd gou laat kom. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 61, die genadejaar van die Hemelse Vader. Die Gees van die Hemelse Vader is op my, omdat die Hemelse Vader my gesalf het, om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep, en vir die geboeides opening van die gevangenes, om uit te roep 'n jaar van welbehae van die Hemelse Vader en 'n dag van die wraak van onsse God, om al die treurendes te troos, om vir die treurendes in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid,
'n gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word terebinte van geregtigheid, 'n planting van die Hemelse Vader tot sy verheerliking. En hulle sal die ou pynhope bou, die verwoeste plekke uit vroeër dae weer oprig en die verwoeste stede weer nuut maak wat verwoes was van geslag tot geslag. Die vreemdelinge sal staan en julle kleinvee oppas en die uitlanders sal julle landbouers en wynboere wees, maar julle sal priesters van die Hemelse Vader genoem word. Aan julle sal gesê word, dienaars van ons se God, julle sal die rykdom van die nasies eet en op hulle eerlikheid julle beroem. In plaas van julle skande ontvang julle 'n dubbele deel en in plaas van die smaad sal hulle jubel oor hulle deel. Daarom sal hulle in hulle land 'n dubbele deel in besit neem, ewige vreugde geniet, want ek, die Hemelse Vader, het die reg lief. Ek haat die roof met onreg, en ek sal hulle getrou hulle loon gee en 'n ewige verbond met hulle sluit. En hulle nageslag sal bekend word onder die nasies en hulle nakomelinge onder die volke. Almal wat hulle sien, sal hulle daarvoor aansien, dat hulle 'n geslag is wat die Hemelse Vader geseën het. Ek is baie bly oor in die Hemelse Vader. My siel juig in my God, want hy het my beklee met klere van heil, my in 'n mantel van geregtigheid gewikkel, soos 'n bruidegom wat die priesterlike en hoofversiersel ombind, en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. Want soos die aarde sy plante voortbring en soos die tuin sy gewasse laat uitspruit, so sal die Hemelse Vader geregtigheid en lof laat uitspruit voor die oog van alle nasies. Tot sover.